Amen. Kom ons loof die Here. Dankie Here vir die wonderlike geleentheid. Here, wanneer ons terugkyk, dan sien ons dis die einde van 'n jaar. Ons kyk vorentoe en ons bid Here dat U ons by die hand sal vat en ons lei in hierdie nuwe jaar in die naam van Jesus. Dankie vir elkeen wat hier is. Ek bid vir die mense wat nie is nie. Ons wil hulle ook seën, Here. Ek wil bid dat die Gees van die Here vaardig wees, dat God se woord in ons harte sal vasbrand, dat die Here vir elkeen van ons op 'n besondere manier 'n boodskap bring vandag in die naam van Jesus. Ons sê aan U welkom. Ons verklaar dat sonder ons Here kan ons niks doen nie, en daarom bid ons dat die Gees van die Here vaardig raak en dat die Here met elkeen van ons praat op sy besondere manier. En ons weet die woord van die Here sal nooit ledig teruggaan nie. Amen en amen. U kan die sitplekke neem. Ek wil 'n besondere dankie sê en welkom hier vir Hans en ook vir Dani se vrou en sy skoonma. Dis al nuwe mense nie. So baie mense hierso. Maar dis min nie. Welkom Hans. Goed, vandag vanoggend of vanaand, vanmiddag wil ek net met u praat oor die tema is dat die Here het op die troon gesit en sê kyk ek maak alles nuut. Kyk ek maak alles nuut. Ek gaan nou in Openbaring 21 die hele gedeelte lees. Maar voor ek daarby kom, wil ek bietjie praat oor die getal 6. As ek oor die getal 6 praat, gaan party van julle miskien skrik. Ek hou baie mense weer daarvan om oor te praat oor die nuwe jaar. Kom ek lees vir julle, ek sê vir julle, wat beteken die getal 6? Die getal 6 is die gees van die mens. En dis waar ons inkom by Adam en Eva, die gees van die mens, getal 6. Hierdie getal kan geassosieer word met die gees van die mens, die mens se wil, sekulêr, omdat die mens op die 6de dag geskape is, Genesis 1 vers 27. Getal 6 is ook oor gevallenheid. 6 is die getal van sonde en korrupsie. In die boek Openbaring 18 vers 10 lees ons, en kan daarom die mens se arbeid en gevalle aard simboliseer. So dit is die gees van die mens, die gevallenheid van die mens en die gevalle aard, dit simboliseer dit. En ook die anti-kris. Die getal van Nero, die ster van Dawid, die seël van Salomo en die getal van die anti-kris is 666, die getal van die dier. Dit is 6. 6 is ook seksuele sondes. 6 was ook toegewy aan Venus en Afrodite, die godin van fisiese en seksuele liefdes, en die Hindoe geloof verteenwoordig die heksagram, die 6 kante van seksuele dade. En dit is ook onvolmaaktheid. Het simboliseer van onvolmaaktheid, menslikheid, Genesis 14 vers 14 en Genesis 15 vers 2. So as julle nou bekommerd, raak julle nou bekommerd. Kom ek sê dit weer. Die gees van die mens, en dit is die gevallenheid, dis die gevallen aard simboliseer, die anti-kris, seksuele sondes, korrupsie, onvolmaaktheid en menslikheid. Dit is die gees van die mens. 6. Moet ons bekommerd wees daaroor? Dink julle ons moet? Ek glo nie ons moet bekommerd wees nie. Ons moet net weet dat dit is waar in die tyd waar ons nou lewe. Julle kan mos sien dat korrupsie speel en al daai goedes, maar ons is kinders van die Here. En die vers wat ek eintlik wil lees is Openbaring 21 vers 5, wat gesê God sit op die troon en hy sê kyk, ek maak alles nuut. God sit op die troon. Amen. Dankie my broer vir daai amen. God sit op die troon en hy sê ek maak alles nuut. Ek wil Openbaring 21 lees tot by vers 5, laat ons nie die konteks van dit verstaan. Johannes was op die eiland Patmos en die Here God het aan deur die engele aan hom verskyn, as ons van Openbaring 1 af lees, en hy het vir hom geopenbaar wat gaan gebeur. En in Openbaring 21 lees ons die nuwe aarde
en die nuwe hemel en die nuwe aarde. God se plan vir ons is, alhoewel dit 6 is, 'n beter plan is dit. Amen. Kom ons sê amen. Kom ons weet, want dit is God se plan. Dit staan in sy woord. 21. En ek het 'n nuwe hemel, dit is Johannes op die eiland Patmos, en ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien, want die eerste hemel en die eerste aarde het verbygegaan en die see was daar nie meer nie. En ek, Johannes, het die heilige stad, die nuwe Jerusalem sien neerdal van God uit die hemel, toeberei soos 'n bruid wat vir haar man versier is. Johannes het die heilige stad, die nuwe Jerusalem, sien neerdal van God uit die hemel uit. Die stad wat neerdal uit die hemel uit, toeberei soos 'n bruid wat vir haar man versier het. En ek het 'n groot stem uit die hemel hoor sê, kyk, die tabernakel van God is by die mense, en hy sal by hulle woon, en hulle sal sy volk wees, en God self sal by hulle wees. En God sal die trane van hulle oë afvee, en daar sal geen dood meer wees nie ook droefheid en geween en moeite sal daar nie meer wees nie, want die eerste dinge het verbygegaan. En hy wat op die troon sit, God sit op die troon, en aan die regterhand van God, sê die Bybel, is Jesus wat vir ons intree. Hy is die koning, hy wat op die troon sit, hy die koning. Hy sê, kyk, ek maak alles nuut. En hy het aan my gesê, skryf, want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar. En hy sê vir my, dis verby. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. En aan die dorstige sal ek gee die fontein van water van die lewe verniet. So, die Here sê vir ons vandag, hy sit op die troon. Ons moenie bekommerd wees nie, want God is op die troon. Ons kinders van die Here moenie bekommerd wees nie. God sit op die troon. Hy sê ek maak alles nuut. Hy gaan alles nuut maak. Vernuwing begin nie by wilskrag nie, maar by God se genade. Vernuwing begin by God se genade, nie by die wilskrag nie. Die Here sê sy genade is vir ons genoeg. En dis waar vernuwing begin. 'n Nuwe jaar, nie net 'n nuwe kalender nie, maar 'n nuwe geleentheid in God. Die nuwe jaar is 'n nuwe geleentheid vir God. Jy hoef nie en jy kan nie alles regmaak nie. God is reeds aan die werk. Ek en u kan nie alles regmaak nie, maar ons moet weet, God is reeds aan die werk. God is besig, want hy sit op die troon. Hy sê ek maak alles nuut. Julle, ons moet nie bekommerd wees nie. Ek het vandag met iemand gepraat en sê ons is so bekommerd en ons bekommerd oor baie dinge, maar die Here maak alles reg. As op hom vertrou, dan gaan alle dinge regkom. Dit is nodig miskien om te adverteer en dinge te doen, maar ons het mos die hele week laasweek gepraat van as jy in die verborgenheid bid, gaan God in die openbaar vergelde. Sodat die Here is op die troon. As iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel. 2 Korintiërs 5 vers 17 sê ons is in Christus 'n nuwe skepsel. God begin altyd binne 'n nuwe jaar en met 'n nuwe hart bring ou probleme, en ons moet weet dat God begin met ons nuwe hart. Hy wil vir ons 'n nuwe hart gee en ons moet die ou probleme los. Ware vernuwing kom wanneer ons onsself totaal oorgee aan Christus. Dis wanneer ware vernuwing kom, wanneer ons oorgee aan Christus. Die ou dinge is verby, daar's nuwe dinge wat kom. Dit help nie om in die verlede te leef nie. Die jaar is verby. Daar's niks meer wat ek en jy kan doen nie, John. Daar's baie dinge wat ek wou gedoen het, wat ek nie gedoen het nie, maar dit help nie dat ek nou die hele dag verkies omdat ek nie dit en dit gedoen nie. God begin binne in ons hart en ons moet vandag ons hart opnuut vir die Here gee. Wat dra jy uit die ou jaar? Wat vernuwing nodig het? Wat dra ons saam uit die ou jaar wat vernuwing nodig het? Miskien dra ons seer kry, ons bitterheid, ons skuld, ons vrees, ons foute. Die Here sê in sy woord, kyk, ek maak alles nuut.
Ons moet nie die goeders saam met ons dra nie. Ons moet dit klaar maak hier en laat ons vorentoe gaan. Jesaja 43 vers 19 sê, kyk, ek gaan iets nuuts doen. Nou sal dit uitsprei. God wil iets nuuts doen vir die nuwe jaar, vir my en vir jou en vir elkeen van ons. Kan ons amen sê? Hy wil iets nuuts doen. En hoe gaan ons weet wat is die iets nuuts? Ons moet die Here vra. Selfs in ons kerk, selfs in ons lewe, selfs in ons omstandighede. Hoewel ons in 26 wees 6, God wil 'n nuwe ding vir ons lewe doen. Amen. God is nie vasgevang in jou verlede nie. Jy kom los uit die verlede van 2025, want dit is verby. Ons kom los uit die verlede uit. Baie mense leef in die verlede. Baie mense, kinders van die Here, as ons altyd net in die verlede ry, dan gaan ons nie mooi kan sien in die toekoms in nie. Wat gebreek was, kan hy herstel. Wat gebreek was in die verlede, kan God herstel. God kan verhoudings herstel. God kan mense se omstandighede herstel. God kan alle gebreekte dinge wat in die verlede herstel. Amen. God kan dit doen. Ons moet hom net toelaat om dit te doen. En ek weet in 2026 gaan God baie gebreekte dinge in ons hart herstel en ons lewe. Wat dood gelyk het, kan God herlewe. God kan dooie dinge wat ons dink dis verby, hy kan dit herlewe. God se nuwe begin, daar waar ons hulp, hoop opgehou het, daar begin God se nuwe ding. Daar waar ons hoop opgehou het, daar begin God met nuwe dinge. Amen. Daar waar ons hoop, ek het nie meer hoop vir dit nie en ek het nie meer hoop vir dit nie, maar God begin daar en in 2026 gaan hy daar begin. Ek het 2 gedeeltes uit verskillende dele wat ek wil lees. In Markus 2 vers 22 lees ons, en niemand gooi nuwe wyn in ou sakke nie, anders bars die sakke en die wyn word uitgestort. Nuwe wyn moet in nuwe sakke kom. Niemand gooi nuwe wyn in ou sakke nie, anders bars die sakke en die wyn word uitgestort. Nuwe wyn moet in nuwe sakke kom. Nou wat bedoel die Bybel wanneer hy dit sê? God se nuwe werk vir die nuwe jaar vra vir nuwe harte, nuwe denke, nuwe gehoorsaamheid. God wil nuwe lewe, nuwe krag en nuwe hoop uitstort deur nuwe wyn in die nuwe jaar. Kan ek dit weer herhaal? Hoor wat sê ek vir julle? God se nuwe werk vir die nuwe jaar vra nuwe harte, nuwe denke, nuwe manier van dink, nuwe gehoorsaamheid. God wil nuwe lewe en krag en nuwe hoop uitstort in nuwe wyn. Wat is nuwe wyn? Dit is God se nuwe werk en beweging. God beweeg voortdurend en hy het 'n nuwe werk en 'n nuwe beweging vir my, vir jou, vir ons as kinders van die Here en vir ons kerk en vir ons land. Dit is ook die werking van die Heilige Gees. Dit is die nuwe wyn. Dis vreugde en 'n nuwe lewe in die Heilige Gees. Dit is die nuwe wyn. Dis die nuwe wyn. Dis God se werk en beweging binne in ons. Dit is die Heilige Gees wat werk. Dit is die werking van die Heilige Gees en vreugde. In 2 Korintiërs 3 vers 17 staan, maar die Gees, waar die Gees van die Here is, daar is vryheid. Waar die Gees van die Here beweeg, kinders van die Here, daar's vryheid. Vryheid nie om te maak wat jy wil nie, maar vryheid. Jy's vry in die lewe, in jou eie lewe in. En die ou sakke, dis ou denke, tradisies sonder lewe, vashou aan die verlewe, aan die verlede, selfgeregtigheid, godsdiens sonder verhouding, vrees vir veranderinge. Ou sakke kan nie rek nie en dit kan nie God se nuwe werk hanteer nie. Ou sakke kan nie rek nie en dit kan nie God se nuwe werk in ons lewe hanteer nie. So ons moet ons denke verander, ons tradisies, ons kan nie vashou aan die verlede nie.
ons kan nie selfgeregtigheid en godsdienst sonder verhoudings doen nie. Ons moet verander in 2026. En wanneer gaan ons verander? Nou sommer vandag hierso, voor ons in oorstap na 2026. Nuwe sakke, kinders van die Here, 'n sagte, nederige hart. Dit is bereidheid om te leer en te verander. 'n Sagte hart, 'n bereidheid om te leer en te verander. Hulle sê, you can't learn an old dog new tricks, maar dit is tog so. Ek wil verander, en ek wil hê dat ons almal, ons moet sag en nederig wees, en dit is wanneer ons reg is vir nuwe wyn, vir die Heilige Gees in ons harte. Dit is 'n lewende verhouding met Jesus Christus, 'n lewende verhouding. Dit beteken dat ons nie skaam is vir die Here nie. Dit beteken dat ons tyd spandeer met God. Dit beteken dat as ons wil verander, die gedeelte in Openbaring wat gelees het sê, die dorstig is, sal ek gee uit die bron van die lewe. Ons moet dors wees voor ons nog na 2026 gaan. En ons moet die Here vra dat hy ons help om 'n nuwe lewende verhouding te kry met die Here. Esegiel 36 vers 26 sê, ek sal julle 'n nuwe hart gee en 'n nuwe gees in julle binneste. Dis wat die woord sê, God wil ons 'n nuwe hart en 'n nuwe gees gee. Hy wil hê dat ons moet verander. Hy wil hê dat ek en u moet gereed wees. Wat gebeur die praktiese sy van die ou sakke? As dit oud is, dan krimp dit, en as daar wyn inkom, dan bars dit. Ons moet vernuwe word. In Romeine 12, ons ken al baie daai gedeelte wat sê, ons moet nie aan hierdie wêreld gelykvormig word nie. Ons verander deur die vernuwing van julle gemoed. En stel jou liggaam as 'n lewendige, heilige, God welgevalle offer wat aanneemlik is vir God. Die Here sê vandag, ons moet ons hart verander, ons moet ons oopmaak, sodat God nuwe wyn, 'n nuwe sakke, nuwe hart, nuwe dinge. Hy sê, ek gaan vir julle 'n nuwe hart gee, en voor ons begin met 2026. En as ons dit doen, dan sal ons hele lewe verander. Ek wil graag, die laaste gedeelte wat ek graag wil lees is in 1 Konings 19. Die gedeelte is van Elia en Elisa. Julle weet mos dat Elia was die profeet en Elisa het hom opgevolg. So ek wil net daai gedeelte lees, daai paar versies uit die Bybel uit. En hy het daarvandaan weggegaan. Dit is Elia. En Elisa, die seun van Safat, aangetref terwyl hy aan ploë was met 12 pare osse voor hom, en hy self by die 12de paar was, en Elia het hom verbygegaan en sy mantel op hom gewerp. Sien julle, Elisa was besig om te ploeg. Daar was 12 spanne van osse. Hulle sê die 12de paar was Elisa, en Elia het verby hom gegaan en hy het sy mantel op hom gegooi. So in die Bybelse tyd, as die profeet die mantel op iemand gooi, dan roep hy hom, die mantel op hom gegooi. So vandag roep God ons op 'n ander manier. Hy het sy mantel op hom gegooi. En wat het Elisa toe gedoen? Kom ons lees verder. In vers 20 sê, daarop het hy die os, vers 20 sê hy, watter vers het ek nou gelees? Vers 12. Waar trek ek nou? Kom ek gaan na vers 20 toe. Daarop het hy die osse verlaat. Ek het een blaai. Kom ons lees daar. Sorry julle. Daarop ek is reg, ekskuus. Daarop het hy osse verlaat, Elisa, en agter Elia geloop en gesê, laat ek tog my vader en my moeder soen. Daarna sal ek u volg. En hy antwoord hom, gaan terug, want wat het ek aan jou gedoen? Elisa loop agter Elia aan, en hy sê vir hom, laat ek tog my vader en my moeder soen, daarna sal ek volg.
En hy antwoord hom, gaan terug, wat het ek aan jou gedoen? So hy het sy mantel op hom gelê, en hy het agter hom aangegaan, en gesê, laat ek net my ouers gaan soene. Hy sê, wat het ek aan jou gedoen? Hy draai toe agter hom, en neem die paar osse, en hy slag dit, met die osse se trekgoed, het hy hulle vleis gekook, en aan die mense gegee, en hulle het geëet, en daarna het hy hom klaargemaak, en Lea gevolg, en hom gedien. So hy het eers die ou dinge klaar afgelê. Wanneer ons besluit om die Here te dien, dan moet ons ou dinge agterlaat. Hy het gegaan en die osse geslag, so hy het sy ou werk gelos. Hy het die vleis geëet en alles gedoen. Ons moet hierdie jaar die goeders van die verlede moet ons agterlaat. Baie mense wil vorentoe gaan, maar hulle wil eers hulle wil nie hulle agtergoed los nie. Julle hoor wat ek sê. Ek wil hê dat ons moet dit mooi verstaan. As jy 'n nuwe begin moet maak, dan moet jy die ou dinge los. Jy kan nie in die ou dinge gaan nie. Ons kan nie 2025 se dinge nog hier tolerate, kan ek maar sê. Is dit reg met julle die Engels? Ons kan nie, dis ou dinge. Ons kan nie praat. Wanneer ek altyd met mense praat en die meeste mense wat kommunikasieprobleme het, is altyd oor die ou dinge. Ja, maar hy het so en hy het dit en hy het dat. Maak soos Elisa. Brand die goed. Eet die vleis. Daar's niks meer oor nie. Ek het al hier in hierdie kerk gewees en ek het ook al een keer vir die Here gevra, maar Here, wat moet ek doen en hoe moet ek maak? En want ek is bekommerd oor alle baie dinge en ek was soos Martha, jy is so bekommerd oor baie dinge. En ek sê, Here, wat moet ek doen? Ek sien dit gaan nie goed by die kerk nie. Wat? En die Here het eendag vir my gesê, maar Henry, hoekom wil jy altyd 'n plan B hê? Hoekom is ons mense so dat ons altyd 'n plan B het? As hierdie ding nou nie uitwerk nie, dan gaan ek nou dit doen en dit doen en dit doen. Elisa het nie ge-worry oor die plan B nie. Hy sê nee. En julle weet Elisa, as julle verder lees oor Elisa, en toe dit amper tyd was, want die profeet het na Elisa gekom, het jy geweet dat Elia gaan weggaan. En Elisa het na Elia toe gegaan en sê, wat kan ek vir jou doen, het Elia vir hom gesê. Elisa het gesê, ek soek 'n dubbele maat van u seëninge. Toe sê hy, dis nie vir my om vir jou dit te gee nie. Maar as jy sien, wanneer ek opgaan, dan gaan jy 'n dubbel maat van my seëning. En toe hy hom dit sien, toe was Elisa soos 'n wind, ek weet nie hoe nie, agter hom aan. As Elia opstaan, is Elisa daar. As Elia gaan sit, hy het hom nie gelos nie. Hy was daar, want hy het begeer daai dubbele salwing. En hy het gesien toe Elia opvaar. En hy het sy mantel afgelaat. En as ons verder lees in die Bybel, dan gaan ons lees dat Elisa het presies dubbel soveel dinge gedoen as Elia. Hy het presies dubbel soveel gedoen. Omdat hy gehoorsaam was, ons moet die jaar wat verby is, moet ons regtig waar agtertoe laat. Kom, wat het Elisa gedoen? Elisa het gesê, ek vernietig my bron van inkomste. Ek brand die ploeg en ek keer terug en ek gee dit weg, 'n daad van geloof en dankbaarheid. Jy kan nie God se toekoms betree met plan B nie. Ons kan nie met plan B God se toekoms betree nie. Ons moet besluit om te sê, ek volg u nou in hierdie nuwe jaar, ongeag alles wat gebeur. Ek wil u dien en ek wil u eer en ek wil u volg. En dit is wat ek vir die kerk en vir myself sê. 2026 wil ek die Here volg met alles wat binne myne is. Dis hoekom ons gesê het, ons gaan van die 5de ons begin vas, daar's krag in gevas. Van die 5de gaan ons begin om te vas. En die versie wat in Jeremia 33 vers 3, wat sê, as jy die Here God soek met jou hele hart, sal hy jou bekend maak, geheime dinge wat jy nie geweet het nie. Kom ons soek in 2026 die Here met ons hele hart, en hy sal vir ons bekend maak, geheime dinge wat ons nie geweet het nie. Kom ons los
25 is klaar. Alhoewel 26 al hierdie goedes praat, die 6. Ons steur ons nie daarin nie, want die Here sê, hy sit op die troon, hy sê, ek maak alles nuut. God kan alles nuut maak, in ons eie lewe, in ons werk, en ons almal weet dat God kan dinge nuut maak, kan ons sê almal. God is die een, en hy is die enigste een wat alles nuut kan maak. Hy kan ons lewe verander, hy het mense se lewens verander, hier in die kerk, en hier in die omgewing, in ons land, is probleme, maar die een wat het kan verander is net die Here. En as op hom vertrou vir 26, dan worry ons nie oor die menslikheid nie. Adam en Eva se stories, ja, net op ons gekom, maar die Here sê, ek maak alles nuut. Nuwe hemel, nuwe aarde, nuwe dinge, nuwe goed vir 2026. En dit is die woord wat die Here op my hart gelê het, om vanmiddag met julle te deel. En ek wens eintlik die hele kerk was hier om dit te hoor. Laat ons seker kan maak, kom kinders van die Here, kom ons sluit ons oë en ons bid net saam. Here, dankie vir die woord. Dankie Here dat U met ons praat en sê ons moet die ou dinge agterlaat. Here, ek wil bid dat ons as kerk en elke individu, laat ons harte sal sag maak, laat ons oop maak, laat ons 'n nuwe hart hê, sodat dit kan gevul word met nuwe wyn in die nuwe jaar wat voorlê. Ons bid dit in die naam van Jesus. Ons bid vir 'n nuwe sak, nie 'n vernuwe sak nie, 'n nuwe een. 'n Nuwe hart, soos U gesê het in die woord. Geef ons nuwe hart, Here, sodat ons kan ontvang die seëninge van die Here, sodat ons kan ontvang dit wat die Here vir ons beplan. Nuwe wyn, nuwe dinge. Die Gees van die Here moet ons lei. Die bonatuurlike dinge van die Here, die krag van die Heilige Gees, ek voel om vir U te bid vandag, O Here, help ons, dat ons weet, God kan beter doen as wat ons kan dink, en God het 'n beter plan as wat ons ooit kan dink. Here, ek wil bid dat U vir my en vir ons help, dat ons plan B uitkanselleer, dat ons net op die Here vertrou, in die naam van Jesus. Elkeen, in ons omstandighede, Here, ons los die ou dinge van 25 agter, en ons kom met 'n nuwe hart, nuwe saak, ons kom, en moet ons nie ons planne B nie, na God toe, en ons vra, Here, lei ons, help ons, elke van ons, elke individu, elke van ons het wat hier sit vandag en staan, het sy eie probleme, sy eie dinge. Dankie dat U die enigste een is wat dit kan oplos vir ons, in die naam van Jesus. Ons vertrou op U, Here, en ons bid dat die Here vir elkeen van ons op 'n besondere manier sal seën, en dat ons so U soek, laat U vir ons help, sodat U geheime dinge aan ons bekend maak wat ons nie geweet het nie. Dit is my gebed in Jesus se naam. Amen en amen.